vel is so uniek soos jou vingerafdruk en Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap, beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Ja, na 'n lang afwesigheid weer my beurt om met Dr. Judy Pretorius te kan gesels van Biomedical Emporium. Baie welkom weer eens. Tatoeëermerke. Nou, party mense is verskriklik gekant daarteen, maar dit is jou keuse en as jy dan nou een wil hê, is daar sekere goed wat jy in ag moet neem? Sekere plekke wat jy dalk liefs moet vermy om tatoeëermerke op te sit. Wel, ek kan vir jou sê, dit is baie interessant dat om 'n tatoeëermerk te kry, die industrie om 'n tatoeëermerk te kry en die industrie om 'n tatoeëermerk te laat verwyder is amper ewe sterk. Is dit so? En dit is ook onder andere as gevolg van die feit dat, jy weet, partykeer as 'n tatoeëermerk gemaak word, is daar 'n foutjie of jy het bietjie spyt en so aan, of daar kan mediese redes Of die verhouding bestaan nie meer nie. Die verhouding bestaan nie meer nie. Maar dit is baie belangrik om te gaan kyk waar jy 'n tatoeëermerk opsit. En heel eers sal ek sê, kyk of jy nie dalk 'n predisposisie of 'n geneigtheid het om letsels te vorm nie, want baie mense kry tatoeëermerke en dan na 'n rukkie dan begin daar soos 'n keloïd of 'n hipertrofiese weefsel te vorm. Nou vat byvoorbeeld jou borskas, argumentsonthaalwe. Jy het jou hart hier, jy het jou aorta hier, jy het jou longe hier, so die vaskulariteit is deur die dak. En dit kan beteken dat miskien was dit in orde gewees hoe jy 'n tatoeëermerk hier gekry het, maar nou is jy dalk spyt of die ink het bietjie versprei, dis nie reg gedoen nie, of jy is dalk allergies vir die ink, dat jy dit nou wil verwyder. En met die verwydering kry jy dat die inkverspreiding en die kompleksie wat jy nou kry heeltemal disproporsioneel is en jy kry dan keloïd weefsels. 'n Ander ding wat ek vir jou kan sê is wat baie gewild is deesdae, vrouens en mans is baie lief daarvoor om te gaan vir permanente grimering. Jy weet, soos op die ooglede en dalk 'n bietjie lippies en so voorts. En van die goed wat daar kan skeefloop byvoorbeeld is, jy kan koorsblare ontwikkel, jy kan cellulitis of infeksie ontwikkel en wat baie interessant is, mense wat 'n ystertekort het. Daar's yster fisies in daai pigment. So nou gaan jy vir hierdie behandeling wat relatief seer is en binne 48 uur tot 72 uur is die permanente grimering net weg, want jou liggaam trek alles net so ingetrek, ingeslurp as gevolg van 'n ystertekort. So 'n klomp goed waarna ou moet kyk. So wat doen 'n mens dan as jy dit nou wil verwyder? Jy weet, jy moet natuurlik na iemand toe gaan wat weet wat hy of sy doen, maar hoe gebeur daai proses? Jy kan mos nie dit afskrob nie. Ek wil die vraag beantwoord deur te sê, kyk na twee goed. Is as jy 'n tatoeëermerk wil kry, maak seker dat die persoon 'n redelike kundige is. Dit is hulle 8 tot 5. Maak seker dat hulle maak gebruik van goeie ink, jy weet, nuutste ink. Baie gebruik regtig te verdunde watergebaseerde ink en dan vloei dit net in jou vel. En moenie altyd, jy weet, nasorg doen wat hulle sê, jy gaan nou soos 'n petroleum jellytjie opsit nie, want dit kan 'n keloïd veroorsaak. Kry iets wat dalk ryk is in peptiede en so voorts. En dan natuurlik dieselfde met om dit te verwyder. Jy kry verwydering soos laser en mikronaaldverwydering. Jy kry selfs sure wat jy kan opsit. Maar daai nasorg is krities, want as jy nie daai wond, want dis 'n wond, gaan kalmeer nie, dan gaan dit ongetwyfeld in 'n keloïd en 'n hipertrofiese weefsel ontaard. Is daar 'n manier om te toets of dit vir jou gaan werk? Moet 'n mens nie dalk net op so 'n ou klein stukkie van jou vel probeer voordat jy die hele ding doen nie? Jy kan, maar dis nou weer die ligging van jou vel. Hier gaan dit 'n spesifieke manier werk, op jou arms gaan dit 'n spesifieke manier werk, maar as dit te naby limfkliere is, kan dit ook bietjie skeefloop. So ek sal sê die heel eerste ding, kyk of jy dalk geneig is tot letsels nie. As jy is, hou maar daai kerel se naam vir 'n ander dag. Hou dit in elk geval vir 'n ander dag.